Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en welkom hier by ons herdenkingtyd saam weer. Ons is besig om te kyk na die woorde van die top 3 Jesus se binnekring en wat hulle geskryf het en wat hulle gesê het. Ons is vandag by 1 Johannes en ons lees 1 Johannes 1 vers 5 tot 7. Hoor gou wat sê hy. Sê dit is dan die boodskap wat ons by hom gehoor het en aan julle meedeel. God is lig en daar is hoegenaamd geen duisternis in hom nie. As ons sê dan dat ons deel het aan hom, maar in geestelike duisternis leef, lieg ons. Ons optrede weerspieël nie die waarheid nie. As ons optrede egter van die lig getuig, leef ons soos dat hy in die lig is en ons het volledig deel aan mekaar en die bloed van Jesus, sy seun, maak ons skoon van elke sonde. Nou, in hierdie gedeelte sien ons dat Johannes kom skryf en kom sê vir ons baie mooi hart en duidelik dat God is lig. Hy is heilig in wie hy is en sy identiteit en wanneer ons, ek en jy as sy kinders sê ons is sy kinders, ons het deel aan hom, ons is Christene, moet ons lewens ook natuurlik getuig van hierdie lig. Moet ons lewens, alles wat ons sê, alles wat ons doen, alles wat ons kwytraak, elke besigheidstransaksie waar ons is, hoe ons met ons man en ons vrouens praat, hoe ons met ons kinders is, hoe ons net oor die algemeen lewe, moet getuig van die lig. Want jy sien, dit help nie ek en jy sê, ons is van die lig, ons lewe in die lig, maar ons dade wys iets heeltemal anders nie. Dit wat ons sê en dit wat ons doen moet ooreenstem. En as jy vandag hierso sit en sê, jy lewe in die lig, jy is van die lig, maak seker dat jou dade, jou denke, alles ook van dit sal getuig. En as jy vandag hierso sit en jy voel dalk lewe in die duisternis, God kom nooi jou ook natuurlik in die lig in en sê, kom lewe saam met my, kom lewe in die waarheid, kom lewe soos wat ek is. En dit beloof ek jou, gaan 'n baie beter lewe leef as om daar in die duisternis te wees. Want in die duisternis kan jy nie sien nie en jy kry seer. In die lig, jy kan sien en jy weet waartoe om te gaan. Maak dit ook vandag jou gebed, so kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, Here, so baie dankie dat ons net kan hoor vandag dat U is volwaardig lig. U is waarheid, U is liefde, U is genade. Here, U is soveel in wie U is. En Vader, ons wil ons hele lewens net na U toe bring en ook net sê, Vader, mag ons lewens ook getuig van die lig. Mag wanneer ons iets sê en iets doen, en mag ons net vir ander mense die lig wys wat U is, wat in ons lewe. En Here, dankie. Dankie dat U lig is. Dankie dat U ons laat sien. En Here, ons bid vir elkeen wat dalk vandag hiersoos na luister en voel hulle is in die duisternis, dat hulle na die lig toe sal kom en dat hulle sal lewe in die lig. Want is soveel meer beter, Here, as daar buite in die duisternis. Here, ons loof en prys en ons bid dit net in Jesus naam vandag. Amen. En amen. So baie dankie dat jy vandag ingeskakel het by ons. Tot volgende keer. Goed gaan.